En hierdie aan sit. Ek sou by jou, Anton. Wat Anton, kan jy my hoor? Goeiemôre Taal van die gemeente, gaan dit? Kan jy Anton hoor? Ja. As sê hallo? Hallo! Anton bel ons nou uit Egipte uit. Dis nog cool. Dit beteken hulle almal het veilig daar gekom. Ons is baie bly en hy seker dat almal het gevolg. Ja, Anton. Kan jy hoor, Anton? Ek wil net sê, Sabak al-Khair. Sê gebeur? Sabak al-Khair. Vaste al. Ek groet julle vanoggend. Ja, hy groet ons vanoggend. Maar Anton, vertel ons ietsie, hoe gaan dit al by die breek? Hoe gaan dit met julle eerste ervarings daar? Wat het julle opgeval in die eerste 2 dae daar by Egipte? So, ek weet nie wat ek nou weer gaan doen, maar na 2 dae het ek reeds baie spesiale ervaring gehad. As ek kortlik net vandag kan sê, ons het Vrydag geland, direk daarna van die lughawe, ons by die Grotkerk, in Garbage City toe, en ek gaan julle nou ietsie meer daaroor vertel. Ons het geluister met die getuienisse van 2 stekelingpare, een Chinese stekelingpaar, en gisteraand na 'n Duitse stekeling wat al 30 jaar onder 'n onbereikte volk hier in Egipte werk. Natuurlijk tot besoeken gehad aan die Egyptische Bijbelgenootschap gisteroggend in Cairo. En as toeriste wat ons nog gegaan het Egypte toe, het ons piramides gesien en as jy rond wil bedag, dan gaan ons seker in Nijver doen. Kortlik net die agtergrond oor Egypte, het is plus meer so 100 miljoen mense wat hier bly, waarvan 10% Christene is allemaal natuurlijk actief nie, maar as mens kyk na die Midde-Ooste, bly 47% van die Christene in die Midde-Ooste in Egypte. Hier in Egypte is ook die grootste koptiese kerk in Cairo, en ek gaan jou nou vertel van die Grotkerk. Dit is die oudste kerk in die wêreld. Marcus het die evangelie na Egypte gebring, al 1000 jaar terug. En natuurlijk die ander groot godsdienste is Islam, 90% moslims in Egypte. As mens kortlik net vinnig kan sê, die Christene kry swaar in die land. Hulle word vervolg ten spyte van godsdienstvryheid, maar ek gaan julle nou vertel ook van 'n ander kant wat kosbaar is. Jo, dit klink vir my nogals na 'n goeie geleentheid, maar soms nie oor julle het ook so 'n bietjie vrye tyd gehad om die piramides te gaan besoek. Ek dink ek sal dit ook gedoen het as ek daai kant toe was. En vertel ons bietjie van hierdie groot kerk, hoe werk dit en waar speel dit 'n rol ook in ons kerkstrukture, die groot kerk wat ons ook volg? Miskien net twee sake wat ek net voor dit wil sê, voor ek by die groot kerk kom, is baie dankie vir almal van julle se gebede vir ons, dit hou vir ons voete, nie noodwendig altyd maklik nie, maar hou ons voete, en enigiets wat ons hier doen, saam met Martin en Annelies, wat ons ouers is hier in Egypte, is gebed. Enige rit wat ons onderneem, doen ons in gebed. Enige besoek wat ons doen, is ons gebed. Ons bid vir almal wat hier in die kan kom, om hulle ook te bemoedig en te onderskraap. En dan een van die ander groot aspekte is, ons sien die veelkleurigheid van God se kerk hier in Cairo. As ek nou die lens kan groter trek op die Garbage City en Grotkerk, vriende, ek wil net julle sê, dit is 'n gelooflike ervaring, soos Johnny sal sê, dit is 'n lastige Heidekoppie galery hou my. Garbage City is op die buite van Cairo. Cairo het 25 miljoen inwoners, dit is die helfte van Suid-Afrika se bevolking bly net in een stad. Nou plus minus 100,000 mense bly letterlik op 'n ashoop. Daarom staan dit bekend as Garbage City. Hulle verwyder daagliks 7 ton vullis uit Cairo stad uit en bring dit na hierdie dorp van hulle om te verwek. Dit is 'n industrie wat ontwikkel het vanuit die ashoop. Daar was 'n rabbi gewees uit Koptiese kerk wat in die 80 visie gehad het, dat hierdie mense van hulle haglike omstandighede
moet opgelig word en 'n nuwe lewe kan kry. En net die liefde van die Here wat hy begin leef en deel met mense, het die een na die ander tot geloof gekom. En vandag is bykans 100% van die mense koptiese Christene wat in Gawie City bly. Nou, 'n baie mooi ervaring wat gehad, baie spesiaal, direk langs Gawie City, is daar 'n berg met 'n groot voorhang. En toe ek begin het om in 80, eintlik toen in vroeger 1990 begin het om die vullis van daardie onder die berg uit te haal, toe kom hulle agter dit is natuurlike grond. En hierdie rabbi het 'n visie gehad om daar 'n kerk te bou. En in 1994 is die kerk voltooi, soos 'n amfitheater. Daar kan 20.000 mense daar sit. En elke Sondag is daar eredienste vol. En dan is daar nog vier ander kleiner kerke wat ook op Sondag elke keer propvol is. Nou in die aangrensende kerk, langs die grondkerk, is daar 'n kerk van min of meer so 500 sitplek. En daar het ek persoonlik en die span ook diep ervarings gehad. Daardie kerk staan bekend as Church of Faith. Ook dan die Marketkerk. Dit is die kerk wat Marcus daar aanvanklik om vestig en eerste uitreik geneem. En 'n mooi storie, maar ek wil dit in die 19de vir julle kom vertel, is uit Matteus 17 vers 20, waar daar staan, as jy nie geloof het soos 'n mosterdsaad, jy kan nie vir die berg sê, skuif. En dit het letterlik gebeur. En ek gaan jy daarvan vertel, die geloof van Christene gemaak het, dat daar berg letterlik geskuif het, tot waar hy nou is. En wat ons daar gemaak het in daardie kerk, ons het gebid vir die geestelike leiers. Ons het gebid vir ander leiers onder die volk. Ons het gebid vir die lidmate. Ons het gebid vir die vullisverwyders wat daagliks uitbeweeg in KU en daar vullis bring. Ons het gebid vir die ander mense wat in Gawie City bly. En ek wens ek kan vir julle my emosie wat gekom het beskryf. Ek het skaars daar voor die podium gaan sit. Ek het my trane vrylik begin vloei. En ek het die vreugde en die vrede van die Here daar ervaar te midde van die jaarlike omstandighede. Elsie en hy saam met ons op die span het ons oor die dorpie uitkyk, die Gawie City, het sy gesê, die Here sal die visie gegee, beauty from ashes. En ek dink dit is waar vir julle kan sit, is dat die Here uit hierdie ashoop uit iets mooi en iets groot sal het groei. Wat is eintlik al 'n klein stukkie daarvan sien. Nou skakel jy met nog so onder begin en in die gemeente gaan ek iets praat oor die grondkerk as 'n oop kerk en Heidekoppie as die gemeente met oop deure. Oop kerk, oop deure. Nou wat ons beleef by die grondkerk is dat mense vrylik in en uit kan beweeg. In die amfitheater en die onderwys, die kinders speel, heeldag speel hulle daar in die grondkerk. Maar belangrik, wat ons moet ervaar is, daar was 'n geslote ervaring gewees. Hier waar ons bly, hier waar ons beweeg, bly ons in die hart van die moslim wêreld. Jy sien die geestelike doodheid tasbaar sigbaar rondom jou. En dit is ook 'n bewese feit. Die Sahara-woestyn is besig om stelselmatig af te skuif van Noord-Afrika meer na Midde-Afrika toe. En Islam is ook besig om af te beweeg. So dit wat in die geestesrealm gebeur, die mense wat in duisternis leef en 'n doodsheid leef, word gemanifesteer in die fisiese, hoe die aarde begin om dood te gaan, daar waar daar die godsdienst is. Jy sien lig en duisternis teenoor mekaar staan in Egipte. Daar in Gawie City, by die grondkerk, is daar groot lig, rondom, baie doodheid. Kan ek ietsie oor Heidekoppie, die gemeente met oop deure. Liefdes, ons bly in die Kaap, ons word oorweldig deur lig, ons het geen bekommernis, ons leef, ons opsien
Here nie. Elke hoek en draai sy mense is kind van die Here, maar ten spyte daarvan moet ons die vraag vra, leef ons nie in 'n, soos iemand gesê het, 'n spiritual graveyard nie. Omdat godsdienst en dien van die Here so maklik geraak het in die omstandighede wat ons leef. So laaste gedagte, en dan kan ek ook 'n versoek aan die gemeente rig, as dit reg is. In Gabel City leef mense op 'n ashoop met vreugde en hoop. Ons bid hier in Egipte, ook in ons gemeente soos vanoggend, dat die gemeente met ook weer 'n plek sal wees, waar mense uit die ashoop lewe bevry kan word, en elke dag in vreugde kan lewe. En tot hier so eers my gedagte, en dan sal ek van ons versoek ook weergee. Ja, dankie Anton. Yes, dis moeilik om te dink, daar was so baie mense is in daai een plek en waar die ashoop is soveel mense huisves, maar dat tog dat hulle hoop het, en dis tog wat ons in Christus vind, dis 'n vreugde en hoop wat niemand van ons kan wegneem het. Anton, dan wil jy vir ons afsluit met gebed, of moet ek vir ons bid? Ek gaan net op gebed versoek rig, en dan sal ek wonder plees as jy iets vas vir my. Dis reg. Ons gebedversoek is, bly maar vir goddelike encounter, dat ons dit sal hê oor ons gaan, en dat ons die liefde prakties sal leef. Iets daarvan wat ons ook gesê het, die ding van gasvryheid, dan vir krag en goeie gesondheid, want ons kry aanvallers op ons gesondheidsvisie. Dat die Here ons sal bewaar ons in vandag, ek wil 'n klomp hier op die pad wees, en ook donderdag weer terug, en dat ons net met hart van liefde sal leef, teenoor elkeen wie ons kontak het, hier in Heidekoppie en in Egipte. Ja, julle het gehoor, moeilike tye daar, ons bid vir hulle veiligheid waar hulle mag reis, waar hulle veiligheid van iets wat hulle kan seermaak, hulle gesondheid, en ons hou hulle in gedagtes en hoop dat hulle met vreugde kan uitreik na almal daar, dat hulle die liefde en die vreugde wat hulle in God vind, ook kan uitbeeld en uitleef met ander. Ons gaan glo, hulle gaan deel wees tot hulle donderdag weer terug is, en ons gebede wees, en dan na hulle terug is, gaan ons ook aanhou bid vir Egipte en die moeilike lande en goeders. Maar kom ons sluit ons oë en dan sluit ons af met gebed. Here, dankie dat ons hier kan wees vanoggend. Dankie Here dat Anton hulle veilig in Egipte gekom het, Here. Ek vra dat U U hand van bewaring oor hulle almal sal hou. Here, dat U hulle sal help om U te ontmoet daar, Here, want U is eerste daar gewees. Hulle het nie U so toe gevat nie, Here. Here, ek vra dat U hulle sal help, Here, om by die regte mense uit te kom, Here, dat U hulle insig sal gee om U woord en U liefde op die regte wyse te deel, Here, en dat U die gemeentes daar seën, Here, en U hulle sal help om hoop en vesting te bring in 'n plek waar mense dalk dink daar's geen hoop nie, Here, maar tog is daar altyd hoop in U, Here. Here, ek vra dat U hulle sal beskerm oor ons waar hulle ry, Here, oor ons waar hulle gaan, en ook as hulle terugvlieg, Here, hou hulle veilig, Here, en hou U hand van bewaring oor en om hulle, Here. Dankie vir hulle, Here, en dankie dat U vir ons ook stuur, Here, om in hierdie wêreld, in hierdie land, in hierdie gemeenskap, Here, U liefde uit te dra. Here, ons kan net U verloof en prys vir alles wat U vir ons gee, Here. Baie, baie dankie. Amen. Gemeente, wil julle baie sê vir Anton? Okay, hy het daai gehoor nie. Harder. Anton, het jy daai gehoor? Ek het baie duidelik gehoor, baie dankie. Baie dankie vir die geleentheid. Blessings vir jou, vir die vrou van die woord vanoggend. Baie seën vir julle as gemeente, vir die ees. En die Here wil sien ons mekaar binnekort met nog wonderlike verhale van God se werk en God se beweging hier in die Midde-Ooste en in Egipte. Blessings vir julle almal. Dankie Anton, sien uit daarna. Hoop jy 'n lekker dag, stuur groete. Baie dankie. Bye. Het is wonderlik om te hoor dat Anton hulle ook veilig daar aan die kant uitgekom het, veilig aan die werk is, en dis wonderlik om te hoor dat daar mense daar is wat in moeilike omstandighede loop, maar tog hoop en 'n vreugde het. Partykeer wat ons hierso lewe in 'n gemakliker samelewing, dan partykeer het ons hoop verloor, maar dan moet ons net onthou dat ons mense wat in haaglike omstandighede lewe en hoop het, ons kan in goeie omstandighede lewe en nooit hoop verloor nie. As jy kyk na die afkondigings vanoggend, sal jy sien, in die papier is daar ook 'n verwysing na kinderbruide in Egipte. En dit wys net vir ons iets van wat daar nie gebeur is, die amper die onreg wat gedoen word aan mense daarso. Ons moet ook net vir hulle in ons gebede hou. As ons kyk na die afkondiging, sal jy sien aan die linkerkant in die middelbladsy is daar ook 'n verwysing na die wysigingsontwerp van die skoolwet.
Hierdie is ook 'n groot ding wat ons pad gekom het die afgelope tyd. Ons wil ook daaroor bid en insig hê daaroor. Ons kan selfs kontak maak daarso en hoor wat aangaan. Want dis iets wat ons baie na in ons harte lê, iets wat ons raak. Want ons is ook natuurlik afhanklik van hoe die skole werk en hoe die skole ontwikkel sodat ons kan aanhou groei as 'n gemeenskap, aanhou God se wil uitleef. Kan ons teruggaan na die afkondigings daarbo? Soos net gesê, die gesinsnagmaal wat ons volgende week vier. So die 26ste November is daar 'n gemeentebraai. Dit gaan 'n lekker makkie wees, as ek nou so moet noem. Lekker kuier, lekker saamkom, as 'n gemeente saam kuier en feesvier is die hart eintlik maar van die kerk. Want die kerk is vir ons woord van God en leer van God, maar die kerk is nie hier in hierdie gebou nie. Die kerk is oral waar ons gaan. En as ons by 'n braaivuur vleisie braai, dan is ons besig om kerk te wees soos wat die kerk bedoel is om te wees. In fees, in geluk en opgewondenheid, alles uit God se genade uit. 26 November 'n lekker geleentheid daar. Kersdiens is die aand van die 26ste November, Sarah Tron gaan dit met ons kom bywoon. Altyd die laaste maand of die maand voor Kersfees, Kersdiens, altyd 'n besondere geleentheid om net ietsie weer vas te vang van die opgewondenheid wat ons in die Kersfees het en iets wat ons daardie maand dra soos ons in die vakansie ingaan om ons warm te hou vir op pad Kersfees toe. Ons bid vir ons Egipte span. Julle kan sien dis nou al almal in Egipte aangekom het. Hulle sien nou almal uit vrolik. Hulle het geskeer vir die geleentheid. Ons gedink is vreemd want Egipte waarde, dit maak meer sin, maar van hulle het geskeer. Maar ja, ons hou hulle in ons gebede aan. Nou wil ek julle ook groet met die woorde genade en vrede van julle, van God ons Vader, sy Seun Jesus Christus en die Heilige Gees, die Skepper, die Herskepper en die Onderhouer. En dit is die woorde waarmee ons vandag gaan werk, hoe ons in rentmeesterskap vandag vorentoe gaan. En as ons praat van rentmeesterskap, in die ou tyd was rentmeesterskap gekoppel aan leierskap. Dit was die leiers van 'n sekere stad of area wat moes optree as rentmeesters. Maar hierdie verwysing het toe later aan oorgegaan na kerke toe, eers by kerkleiers, maar toe later aan het die hele gemeente rentmeesters geword. Want dit is tog elke liewe gemeentelid se doel en gestuurdheid om God se wil in die wêreld uit te leef. En rentmeesterskap in sy kerk is om God se wil bo jou eie te plaas. Ek lees vandag vir ons uit Nelson's New Illustrated Dictionary that says stewardship. Christians will be held accountable for the way in which they manage God's affairs as stewards. These matters include the church's ministry through preaching the gospel, supporting the church financially, and ministering to the sick. So as stewards, rentmeesters, word ons geroep en gestuur om die hele wese van die kerk uit te bou, om hierdie gemeenskap te bedien as God se geroeptes, gestuurdes. En hierdie is 'n roeping wat ons gekry het vanaf ons kinders was, want God het vir ons geskep met gawes. En daai gawes wat jy het, wat jy in die moederskoot ontvang het, is reeds 'n roeping op jou lewe om uit te lewe as rentmeesterskap. En ons gaan daai gawes ook vanoggend vier, wanneer ons die doopgeleentheid het, want dit is by die doop wat ons weet dat God eers uitgereik het aan ons. Dit is by die doop wat ons hoor dat daai kolletjie op jou voorkop wat nooit droog word nie, daai kolletjie wat nooit weggeneem kan word nie, dat daai kolletjie 'n roeping is om as rentmeesters te lewe. Ek wil vinnig vir ons lees wat die doop ook vir ons beteken, die betekenis van die doop. Nou God het in die Ou Testament al die ooreenkoms met Abraham aangegaan en ons noem hierdie ooreenkoms 'n verbond. En 'n verbond kan vergelyk word met 'n testament waar God sy gawes tot sy kinders beskikbaar stel. En by die doop bevestig ons dat God ons en ons kinders in hierdie testament insluit. So dis nie 'n keuse wat ons het om te neem nie, want God het eers die keuse gemaak. God het eers uitgereik na ons om ons te kies. Ons en ons kinders word verseker dat God ook ons as God, ook ons en God ons is. Dat hy ons Vader is, wat ons liefhet en vir ons sorg, dat Jesus Christus ons verlosser is, dat die Heilige Gees in ons woon en ons nuwe mense maak en ons ook so lei. Geen mens kan die gawes van God verdien nie. God het vir jou reeds gegee in die moederskoot. En ons weet dat Jesus gekom het om vir ons sondes te sterwe, om ons rein te maak. Daarom kan ons ewige lewe as 'n geskenk ontvang, want Jesus het eerste gekom. God het ons eerste gekies, Jesus het gekom, die Heilige Gees is nou met ons. En ons kan ook bely dat ons kinders deel van hierdie is, sonder dat hulle enigiets hoef te doen, op enige manier dit hoef te verdien.
En die betekenis van die doop is ook nou nie 'n normale gebruik wat ons net doen om dit te doen nie. Dis iets wat werklik vir ons betekenis het, dis iets wat werklik belangrik is. En daarom sal ons met elke liewe een van ons doopouers ook vandag weet dat dit vir hulle ook 'n besonderse geleentheid is om hulle kinders in te doop in die kerk in. En dis nie 'n bygelowige handeling waar ons vir kinders name gee nie. Hulle het reeds hulle name gekry. Ons noem hulle reeds op hulle name, maar dit is 'n geleentheid waar ons weet God ken elkeen van hulle se name, dat hulle persoonlik God se wil lewe. En dis 'n geleentheid waar ons fees vier as 'n gemeente saam. En daarom wil ek graag julle doopouers vorentoe roep en die familie van die doopouers en die kleinkindertjies vorentoe roep en almal van julle wat graag vorentoe kom vanoggend. Julle kan vorentoe kom. Goeie ding is nie, hulle nie allemaal oppas nie, want er is soveel nuwe mense wat ons in die gemeente saam vier, soveel geleentheid hier om saam feeg te vier julle. En ons is so bly oor hierdie geleentheid, en daarom kan ons ook na hulle toe draai, want ons weet, dis nie hulle wat alleen hierdie taak aanpak nie, maar dis ons as 'n hele gemeente wat saam hierdie kinders gaan oplei, en saam met hierdie kinders op pad gaan loop, maar tog is elke ouer wat 'n kind in die lewe inbring. Elke ouer is daai kind se eerste evangelis, daai kind se eerste leermeester. En daarom is dit belangrik dat die ouers van hierdie kinders ook as gelowiges die wêreld betree, dat hulle ook hulle self gee tot God se diens, tot God se roeping om rentmeesters te wees, om God se diens om disippels te wees en ook verder te gaan en God se liefde uit te leef. Daarom wil ek graag die volgende vraag vra aan ons ouers en waar hulle ook net vir my kan antwoord. Glo julle dat God die Vader is en dat hy ons versorg, bewaar en liefhet? Glo julle dat Jesus Christus wat vir ons sondes gesterf het aan die kruis? Glo julle in die Heilige Gees wat in julle woon en wat in julle lewe rig en lei en wat volgens ons lewe? En glo julle en bely julle dat terwyl ons as kinders sondaars in die wêreld is, dat ons daar nie onder God se oordeel alleen staan nie, maar Christus vir ons kom sterf het en daarom behoort ons aan hom as sy lidmate. Dat is julle antwoord. Soos julle vanoggend gehoor het, hulle almal het ja gesê, hulle almal is verseker van hulle geloof in Christus en daarom kan ons hulle ook nou een vir een vorentoe nooi om saam met hulle hierdie geleentheid te vier. Daarom wil ek eers vir Zander vra, Zander vra, vinnig kyk of julle kan vorentoe kom. Is nog nie, bring vir Zander. Julle twee kan vorentoe kom so lank. Is die babatjies nog op binne? Sorry, bring die babas, bring die kinders. Ja, nee, hier is soveel lewe. Bring asseblief die babatjies in vir ons reg. Kijk, oulik is al die glimlachjes. Al die kindertjies nou saam. Ja, kyk hoe netjies lyk ons. Kyk hoe netjies lyk ons. Ja? Kyk so op. So, sy voete vashou. Zander.
Ek doop jou vanoggend in die naam van God die Vader, sy Seun Jesus Christus en die Heilige Gees. Omdat God jou eerste lief gehad het, kan ek jou nou hierso vashou en vir jou sê, luister, al God se beloftes is vir jou waar, en al hierdie mense wat hier voor jou sit, is deel van ons geloofsfamilie. Ja, kyk verder. En ek gaan jou nou teruggee in jou pa, want hy is ook lief vir jou, en hulle is ook jou eerste leermeesters, want saam met julle in God se genade loop. Dankie julle, ek wil 'n bietjie kers nog aansteek. En volgende het ons vir ou Kiantjie. Ja. Nou julle mag dit dalk weet, julle mag dalk nie weet nie, maar Kian is my broerskind. Daarom kan ek hom opgooi en rondspeel met hom. En ek kan hom teruggee vir my broer. En daarom kan ek ook vanoggend sê dat ek in vreugde vir Kian ook kan doop. Kian, you ready? Kian, ek doop jou vanoggend in die naam van God die Vader, sy Seun Jesus Christus en ook in die Heilige Gees. Kian, do you know what this means? That you're all in the family of Jesus. Yes, and Jesus loves you. And do you know that all the promises God made for me and for all these people are true for you as well? Because Jesus loves you. Do you know that? You know that, yes. And now I can give you back to your daddy. And now it's Livan's turn. En Livan, jy is ook so oulik. En Livan, ek wil jou ook doop vanoggend, ook in die naam van God die Vader, sy Seun Jesus Christus en die Heilige Gees. En Livan, jy wat altyd glimlag sonder tande, jy moet ook weet, dat al God se beloftes vir jou ook waar is. Ja, en dat al hierdie, wat ek aan toe gaan, en dat al hierdie mense deel is van ons geloofsfamilie, en dat ons allemaal uitgekies het. Daarom, Livan, weet ons dat jy ook deel van ons gemeente kan wees, en deel van ons geloofsfamilie kan wees. Julle kan aanroep, ek kan ook die kaars wat ons dit dans. Ek kan die kaars wat ons dit dans. En volgende het ons vir, nou ek van vergeet, so daar is ons. Ja, julle kan voor hem toe kom. Wat moet nou? Kijk aan welke sy. Ek kan jou ook vanoggend kom doop, ook in doop in die naam van God ons Vader, sy Seun Jesus Christus en die Heilige Gees. Ek wil vir jou sê, dat al God se beloftes vir jou waar is, en dat al hierdie mense voor ons deel is van God se geloofsfamilie, en dat ons saam met jou die pad gaan loop, en dat jy nie alleen sal wees nie, nooit, want God het jou eerste gekies. Jo, jy het die baie mooi blauw gekies. Daarom ben ek jy teruggeef, dat jy saam kan gaan, saam die kers op kan steek, en saam met ons kan kyk. Reg is Drew volgende? Drew? Hier. Ja, Drew. Ja, is dit vir Drew. Amelia, hallo jy. Hallo jy, jy boog hier aan. Amelia, ek ook vir jou kom sê dat ek jou kan doop in die naam van God die Vader, sy Seun Jesus Christus en ook in die Heilige Gees. En Amelia, ek wil vir jou sê, alhoewel jy so klein is, en so oulik is, dat al God se beloftes vir jou waar is. En dat al die mense hier so deel is van ons geloofsfamilie, want God het ons eerste gekies. En dat ek jy nou ook kan teruggee in jou pa en die wete, dat hulle jou lief het, en dat hulle ook jou eerste evangeliste is. Nou, ons gaan jy nou terug. Dankie. En volgende met ons, Sari. Hoor jy, Alex Theo? Nee? Klaar het dan sê. Alex Theo, ek kan jou ook vanoggend kom doop in die naam van God die Vader, sy Seun Jesus Christus en die Heilige Gees. En ek kan weet, dat God jou eerste gekies het, en dat jy so glimlag as jy water op jou kop val, want jy weet, daai water word nooit droog nie. En dat God se beloftes vir jou waar is, net soos ons almal hier. En dat al hierdie mense deel is van God se geloofsfamilie, en dat jy ook saam met hulle in hierdie pad vergaan. Daarom gee ek ook net terug in jou ma, omdat ons weet, hulle het jou baie lief,
en dat ons weet, hulle gaan met jou hierdie pad vorentoe loop. Laaste het ons ook vir Van Seil, vir Lily May. Lily May het al hele boshare, so mooi gekamp vanoggend. Hey Lily. Ja, dis water. En Lily May, daarom kan ek jou vir die oggend doop, in naam van God die Vader, sy Seun Jesus Christus en in die Heilige Gees. Want Lily, God het vir jou gekies. Daar's 'n wasboek op my hand. God het vir jou gekies. Ja, jy is ongelukkig, maar God se beloftes is vir jou waar. En al hierdie mense is deel van jou geloofsfamilie. Want ons almal stap saam met hierdie pad. En God het ons almal uitgekies om te lewe in sy wêreld. En ek wil jou ook nou teruggee aan jou pa, want ons weet dat hulle jou mooi groot sal maak, omdat hulle ook saam met ons hierdie pad loop. Dankie julle. Hoe wonderlike geleentheid is dit nou nie? Julle kan ook gaan die Kersfees lees. Hoe wonderlike geleentheid is dit nou nie? En ek wil net gevraag 'n gebed doen voor ons bestuursraad na vore kom. Toch vir die studente? Is dit nie? Is vir hier hierso? Nee, dat is tweede helfte, tweede preek. Hy slap oor. Okay, so vir hier is tweede preek. Maar ek wil graag as miskien ooit te maak, dit is net bid ook voor ons die bestuursraad na vore kom en ook vir hulle gelukwens. Kom ons sluit die oë. Dankie Here dat ons hier kan wees vanoggend, Here. Dankie dat ons kan weet dat U ons geroep het as rentmeesters, Here. Van die moederskoot dat U ons gawes gegee en dat ons daarmee U wil kan uitleef, Here. U wil vir ons eie kan plaas in die wêreld kan dien, Here. Here, ek vra dat U by elke een van ons nuwe lidmate sal wees, dat U by hulle pad sal loop, Here, dat U hulle sal groot maak in U wil en dat ons ook hulle sal ondersteun in alles wat ons kan en alles wat al die maniere wat ons kan. Here, dankie vir alles wat U vir ons gee. Amen. Ek wil graag die bestuursraad ook na vore roep, dat hulle ook 'n handdruk kan gee. Gaan ons maar aan die ander kant toe. Gemeente stap saam met hulle hierdie pad en ons gaan hulle ook nou, hulle gaan ook soos hulle nou afstap met die dooplied, weet ons dat hulle ook saam met ons hierdie wêreld inloop en dat ons saam met hulle hierdie rol vervul van hulle kinders groot maak en hulle oprig in die liefde van Jesus sodat hulle ook daai hoop kan hê wat mense nooit kan wegvat nie. Baie dankie julle kan ook nou soos die dooplied speel. Terwyl ons so sit, gaan ons vir hulle hierdie toesing terwyl hulle afgeneem word. In
sing tot eer van die Here. Ons gaan net een lied sing, soos 'n woordskool. Kom ons staan. Very good. Here, dankie dat ons kan weet dat U ons roep van die moederskoot, Here, dat U met ons op pad stap, elke tree wat ons gee, Here, dat U ons eerste gekies het, Here, daarom kan ons soos 'n wildsbok smag na U, Here, streef om U beter te leer ken in elke deel van ons lewe, Here, en daarom weet ons dat U ons lief het, en daarom weet ons, Here, dat ons in vreugde en hoop kan lewe. Amen. Ons praat vanoggend oor rentmeesterskap en voor ek by die teksgedeelte kom, wil ek net eers 'n bietjie van 'n agtergrond gee van alles wat gebeur het soos ons loop na ons teksgedeelte vanoggend. In Genesis 2 vers 15 in die tweede skepingsverhaal sê dit die Here God het die mens in die tuin laat woon om dit te bewerk en op te pas.
En daardie Hebreëse woord vir op te pas is shamar. Nou hierdie woord kom op verskeie plekke in die Ou Testament na vore, maar iets wat vir my nog interessant is by die wette in Deuteronomium 4 vers 6 staan daar gehoorsaam die voorskrifte en lewe daarvolgens, want daarom sal die ander volke sien dat julle wysheid en insig het. Gehoorsaam. Die roeping tot rentmeesterskap wat in Genesis 2 daar is gelijkgestel aan die volg van die wette hierso. Dit is gelijkgestel aan God se wil, hoe jou eie wil te plaas. En ons sien deur die verloop van die Ou Testament dat sekere konings en leiers het gedoen het, maar anders weer nie. Ons sien in Salomo hierdie bekende koning wat almal van weet, hy het wysheid gehad, hy het skatte gehad en alles, en hy het die tempel gebou, ja, maar hy het ook kultiese gebruike gevolg, vreemde vrouens gehad, en onder sy hande arbeid het die koninkryk ook geskeur in 2 verskillende koninkryke in. Ongevang. As ons op bo kan kyk, daarso is nou die Verenigde Koninkryk soos dit was, wat ons het sien onder Salomo en veral onder Dawid in sy tyd, maar na Salomo het die koninkryk in 2 koninkryke ingeskeur. Die koninkryk van Israel in die noorde en Juda in die suide. En Samaria was die hoofstad van Israel en die hoofstad van Juda was natuurlik Jerusalem, wat ons goed mee bekend is. En in hierdie verhale van konings weet ons, hoor ons dat sekere konings goed opgetree en ander sleg. En die wat vir my veral interessant is die konings Hizkia en Manasseh. Want koning Hizkia word beskryf as 'n goeie koning. Daar was voor en na hom nooit so 'n goeie koning gewees nie. En in 2 Konings 18 sê dit Hizkia het op God vertrou en hy het die klippilare afgebreek, hy het die ander kultiese goeders verdryf, hy het die godsdiens gesentraliseer in Jerusalem, waar dit God se tempel is. En hy het Assirië teengestaan, hy was 29 jaar lang koning in Jerusalem gewees. In hierdie tyd van sy heerskappy het Samaria, wat in Israel was, geval onder die nasie van Assirië, wat 'n groter en sterker nasie was. En die skrywers het hierdie nederlaag in Israel verstaan as hulle ongehoorsaamheid, hulle vertrou op afgode, waar God hulle gestraf het met hierdie gebeure. En dan van 2 Konings 18 tot aan die einde van 2 Konings 20, lees ons van al die goeie goeders wat Hizkia gebeur het, al die goeie goeders wat Hizkia gedoen het. Maar nou na Hizkia het Manasseh hom opgevolg op 'n baie jong ouderdom. En Manasseh het 55 jaar lank geregeer. En hierdie is 'n baie lang tyd vir 'n koning om te regeer na daardie tyd. En dit word gesê dat Manasseh gedoen het wat verkeerd is in die oë van die Here. Hy het kultiese gebruike gevolg, hy het die klippilare weer opgebou, hy het eintlik alles gedoen wat gesê word nie te doen nie. En dan vir 17 verse in 2 Konings 21 praat dit van alles wat Manasseh gedoen het. Maar dan wonder ons, as Manasseh so 'n slegte koning was, hoe kon hy vir 55 jaar lank regeer? En die antwoord is, Manasseh het op Assirië vertrou. Manasseh was onderdanig aan Assirië, hy het die koning van Assirië belangriker geag as ons koning God. En daarom kon hy lank koning wees, want hulle het hom nie aangeval, hulle het hom gelos waar hy is, want hy het hulle wil gevolg. Volgens die wêreldse sienings is Manasseh dalk 'n beter rentmeester as Hizkia, want in sy tyd was daar vrede gewees, in sy tyd was daar nou wel die betaal van tribute, die betaal aan Assirië, maar was die oorlog daar in sy tyd gewees nie. So nou wonder ons, wie is die beter rentmeester? God se volgeling Hizkia, wat kort regeer het, op God vertrou het, wat goed gedoen in die oë van die Here, of Manasseh wat lank regeer het, maar in sy tyd was daar nie oorlog, minder oorlog gewees, in sy tyd het hy baie gedoen gekry, en hy het die land beskerm, en hy het mense se lewens beskerm. Ons kom dan, gaan ons vorentoe, en dan sien ons, as ons aangegaan in die skyfie, daarso is, eerst het Assirië gekom, en oorgevat, Babylon het toe later gekom, om vir Juda ook in te val, as ons nou vorentoe gaan, daar is Babylon nou toe, na hulle later aan het Babylon ook vir Jerusalem ingeneem, na Manasseh, ons slegte konings gekom, en toe hulle ook geval onder Babylon, maar toe na hierdie, toe kom Persië, wat hier volgens slide is, nou Persië was 'n magtige nasie, onder Darius en daai ouens, en jy kan sien, hulle koninkryk het al die pad gegaan, tot daar amper by Egipte, of verby Egipte, en tot amper by Griekeland, so Persië was 'n baie groot en sterk nasie, en wat die Persiese konings gedoen het is, hulle die ouens wat in ballingskap weggeneem is, onder Babylon is van die leiers van Jerusalem
weggeneem na Babylons hoofstad toe en Persie het gesê hierdie ouens kan terugkeer na Jerusalem toe en hulle kan hulle tempel gaan herbou, maar solank hulle onderdanig is aan die Persiese konings. En nou kry ons dat die volk teruggaan Jerusalem toe, hulle gaan terug na hulle tuisland toe en dan kry ons in Haggai 1 wat ons nou gaan lees wat hulle besig is om te doen na hulle teruggekeer het. Ons lees Haggai 1. Ek lees ons Haggai 1 van vers 1 tot 11. Die woord van die Here het deur die profeet Haggai gekom tot Zerubabel, seun van Sealtiel en gouverneur van Juda, en tot die hoofpriester Yeshua, seun van Josadak. Dit was die eerste dag van die 6de maand in die tweede regeringsjaar van koning Darius. So sê die Here die Almagtige, hierdie volk sê dit is nie nou die tyd om die tempel te herbou. Toe die woord van die Here weer deur die profeet Haggai gekom, is dit nie nou die tyd vir julle om julle pragtige huise te woon, terwyl my huis, die tempel, in pyn lê. Daarom so sê die Here die Almagtige, neem ter harte wat met julle gebeur. Julle het baie gesaai, maar min geoes. Julle het geëet, maar nie genoeg gekry nie. Julle het gedrink, maar dors gebly. Julle het klere aangetrek, maar nie warm geword nie. Julle het soos dagloners, wat sy dagloners se loon, wat sy loon in 'n skuld beursie steek, 'n stikkende beursie steek. So sê die Here die Almagtige, neem ter harte wat met julle gebeur. Gaan haal hout in die berg en herbou my huis, sodat ek my eer kan ontvang en tevrede kan wees, sê die Here. Julle het die groot oes verwag, maar min gekry. Dit wat julle huis toe gebring het ek laat weg verdwyn. Waarom vra die Here die Almagtige? Omdat my huis in pyn lê, terwyl elkeen van julle hard besig is om in julle eie huis te werk. Is dit oor julle dat hierdie hemel sy reën en sy weer reën hou, die aarde sy opbrengs terughou. Ek het droogte laat kom oor die land en oor die berge, oor die koring, die wyn, die olywe en oor die opbrengs van die land, oor mens en dier, oor alles waarmee die mens onbesig gaan. Ons lees dit in Haggai 1 en ons sien dan die gemeente of die volk kom terug uit Babylon, terug uit ballingskap uit. En hulle bou hulle eie huise. Hulle maak vir hulle huise mooi. Hulle is besig om eers na hulle eie wil om te sien, voor hulle na God se wil omsien. Dis kan ook dink hulle is nog besig om die stadstrukture op te stel soos wat hulle dink dit moet wees. Dalk besig om te wees wat hulle dink goeie rentmeesters is. Maar hulle is nie besig om God se wil te volg nie. En dan sê God, maar julle kry nie wat julle soek nie. Julle doen maar dit werk nie uit nie. En die rede is omdat my tempel in pyn lê. Julle kies julle eie wil bo God se wil. Ons het die doop net nou gehoor, ons geroep word tot rentmeesterskap. En hierdie rentmeesterskap kom na ons vanaf ons geboorte, vanaf God se gawes en moederskoot in ons gees. En dan stap ons met hierdie roeping en dan word ons herhaaldelik gevra, waar is jy besig om as 'n rentmeester op te tree? Waar is jy besig om God se wil uit te leef? Is jy besig om God se tempel, God se huis, God se koninkryk in hierdie gemeenskap uit te leef, uit te bou? Bou jy jou eie huis? Hierdie is 'n baie moeilike vraag wat rentmeesterskap op ons plaas. Waar plaas ek God se wil bo my eie? Waar is ek besig om eers my eie goeders reg te kry, my eie goeders te doen voor God se? Sê ek, luister, ek wil nog net hierdie een ding koop, dan sal ek geld gee vir die kerk. Ek wil nog net hierdie tydjie spandeer om my lewe in orde te kry, dan sal ek my tyd vir die kerk gee. Sê ons dat, luister, ek wil my gawes gebruik sodat mense van my kan hou en sodat ek 'n sukses is, dan sal ek my gawes gebruik om God te dien. Hierdie is 'n moeilike vraag wat oor ons pad kom as ons praat oor rentmeesterskap. Ons teksgedeelte konfronteer ons. Daar moet ons eerlik na onsself kyk, eerlik reflekteer op wat ons in ons eie lewens doen. Nou Haggai verwys na 'n klomp goeders wat die volk probeer sonder sukses. Baie saai, min oes. Klere aantrek, nie warm word nie. Hulle spandeer hulle werk vir loon, maar hulle beurs is vol geld, die geld val weer uit. En dan vra ek, maar hoekom gebeur dit? Wat is aan die gebeur hierso? Nou, Persie, die koninkryk wat vir Israel teruggaan het, hulle het ondersteuning, finansiële ondersteuning gebied vir die herbou van die tempel, maar dit was nie genoeg om die tempel te bou so groot soos wat hulle het wil hê nie. Hulle kon nie alles doen wat hulle wou met daai finansies nie. Nou wonder ons, as al die Israeliete saamgewerk het, as hulle geld alles saam spandeer het en eers op God gefokus voor hulle op self gefokus het,
Sou hulle dalk die tempel van self kon opbou? Dan vra ons dit vir onsself. As ons al ons tyd, al ons geld, as al ons wat ons ekstra het vir die kerk moet gee, sal ons dit kan doen om die gemeenskap uit te bou. Een mens kan nie alleen die tempel herbou nie. Een mens alleen kan nie 'n volk onderhou nie. Een mens alleen kan nie hierdie kerk vorentoe dra nie. Een mens alleen kan nie hierdie gemeenskap onderhou nie. Ons word gevra, ons word gekonfronteer met die vraag van wat is ons besig om te doen? Wat se koninkryk is ons besig om te bou? Hierdie herhalende teleurstelling waarvan ons lees in vers 6, volg uit op God wat in vers 7 sê, maar neem ter harte. Nou, die Israelitiese denkwyse is andersom as ons het. Ons sê jy voel lief hê met jou hart, maar jy dink met jou kop. Maar by die Israeliete was dit, jy dink met jou hart en jy voel met jou kop. So as God sê hierso neem ter harte, sê hy, dink aan wat gebeur. Hoekom word wat julle doen nie suksesvol nie? Hoekom kry julle nie wat julle wil hê nie? Wat is besig om aan te gaan hierso? Hoekom is julle eie persoonlike plannetjies besig om te faal en nie suksesvol te wees nie? Nie my wil uit te leef nie. Dan word ons weer gekonfronteer met daai vraag. En dan vra ek myself, maar wat is die droom vir die gemeenskap hierso? Die droom by Israel, volgens die profeet, is dat God se tempel herbou is. Die droom is dat God se eer in die tempel kan ontvang, dat God geloof en prys word in die gemeenskap, die volk, hulle vertroue eerstens op God plaas. Wat is ons droom hier as 'n gemeente? Ons droom, dink ek, is indien daar 'n gesin is wat sukkel en hulle kom na die kerk en ons kan ons sê, luister, ons bankbalans is goed. So ons kan julle finansiëel ondersteun. En ons het hierdie mense wat gawes het en gawes het en uitreik na mense, gawes het en ondersteuning. So ons gaan hierdie mense vra om ook hulle tyd vir julle te gee. Het ons dieselfde droom? Sê ons dat indien daar 'n aktiwiteit in die gemeente is, aktiwiteit ten volle sal ondersteun, finansiëel en met ons tyd. Is dit die droom van die gemeente van ons hierso wat hier sit om hierdie gemeenskap so vorentoe te bou? Want ek dink as ons dit doen, dan mettertyd sal ons sien dat die kerk se werk sigbaar is oral waar ons gaan in hierdie gemeenskap. Dat die kerk se werk oral sigbaar is in elke liewe persoon wat ons pad gaan. En ons droom is dat mense sal sê dat Brackenfell goed doen in die oë van die Here, dat hulle hulle roeping onderhou en wys as wyse in 'n verstandige gemeenskap gesien word. So vra ons onsself, het ons almal dieselfde droom? Nou mense het verskillende sienings oor die droogte waar ons vandag is. Verskillende sienings oor die ramp wat ons getref het. Nou ek glo nie, persoonlik glo ek nie, dat God rampe stuur om ons te forceer om iets te doen nie, maar ek glo dat God sulke geleenthede gebruik om ons nader te trek, om ons bewus te maak van waarna ons geroep word, om ons bewus te maak van ons eie persoonlike rentmeesterskap. In die ballingskap, toe die volk weggevoer is, het hulle tot 'n nuwe bewustheid van God gekom. Hulle het bewus geword van dat God alleen God is. Hulle het bewus geword dat God hulle uitgekies het, dat God persoonlik met hulle 'n lewe en verhouding het. In hierdie ramp word ons bewus van God se genade. Bewus dat ons 'n nietige mense is, maar dat God ons uitverkies het om sy wil te dra. En wat kan ons doen? Ons doen dit deur insig te hê. Ons doen dit deur te vra, te bid, te smeek vir seën, vir reën en dat ons dit reg sal gebruik wanneer dit kom. Ons bid dat God ons sal dra deur hierdie tyd en ons nader sal trek in mekaar. God se gesag is oor die hele wêreld, oor die hele aarde. God het reeds die Heilige Gees by ons doop in ons harte gelê. God se gawes is gegee aan elke liewe een van ons om as rentmeesters op te tree, uit te gaan. God het ons roeping vir ons gegee. God het met die ballinge daar in Assirië en Babylon 'n pad geloop en God het hulle teruggebring om die tempel te herbou. God is lief vir jou en ook die grond waarop jy loop. En ons word herhaaldelik uitgedaag. Elke dag word ons uitgedaag om op te tree. Elke dag gaan ons uit hierdie deure uit, in die gemeenskap in, en ons word gekonfronteer met waar ons as rentmeesters op kan tree. Waar kan ons God se wil vir ons eie wil plaas? Nou, ek kan nie voorstaan, ek kan voorspoedsteologie kwytraak om te sê, luister, vir elke rand wat jy vir die kerk gee, sal God jou seën. Maar ek glo dit nie. Ek kan sê dat as jy genoeg tyd gee, gaan die gemeenskap 100% reg wees oor 'n paar jaar, maar ek weet nie altyd nie. Ek kan maklik sê die wêreld sal vergaan, maar God wag vir ons in die hemel
Maar tog glo ek, God roep ons vir die nou. God roep ons om hier te wees. Nee. Laat ek liewer sê, wees goeie rentmeesters. Laat ek liewer sê, streef daarna om God se wil, smag na God se wil uit te leef. En alles wat jy doen, soek eers God se wil, God se leiding, God se pad vir jou. God roep ons om as goeie rentmeesters hierdie wêreld te gaan bedien. God is soos 'n vader wat voor ons uitloop. God is soos 'n moeder wat ons vashou. God is soos 'n broer, 'n suster, goeie vriend wat saam met jou die werk doen. Want ons is nooit alleen nie, want God is met ons. God het vir ons 'n nat kolletjie op ons voorkop gegee wat nie weggeneem kan word nie. Want God se roeping vir ons kan nie verander nie. Ek kan nie vir julle sê alles gaan 100% wees in 'n paar jare nie, maar ek kan vir julle wel sê dat in hierdie laaste 2 weke in Brackenfell vir Jesus het God in my gewerk. God het in hierdie gemeenskap gewerk, God het in die mense van hierdie gemeenskap se harte gewerk. Elke boksie wat ingekom het, was soos 'n baksteen in die tempel in die muur van die tempel. Elke persoon wat by 'n uitreikpunt of 'n gebedsgeleentheid gebid het, was soos die aanmaak van die sement wat die tempel gestit het. Elke persoon wat gekom het om God te dien met rand of sent, met tyd, met krag, is soos die verf vir die mure van die tempel. En ons almal het vreugde beleef in God se aktiwiteit. Ons het vreugde beleef in hierdie fees wat ons in God het. En vir ons Hiskia of Manasseh. Lê ons vertroue in God. Lê ons vertroue in die wêreld se sienings, plaas ons God eerste of ons eie sienings eerste. Vertrou ons dat God seker sal maak dat alles reg uitwerk. Hiskia, goeie koning, gedoen is wat reg is in die oë van die Here. Assirië teengestaan, maar in daai tyd het baie van die dorpe om Jerusalem en Juda geval. Baie mense is doodgemaak. In Manasseh se tyd was daar nie so baie geweld en oorlog nie. Baie mense se lewens is gespaar. Ek weet nie wat ek sou gedoen het nie. Dis 'n moeilike vraag. Dis 'n vraag waaroor ek nie maklike antwoorde het nie. Al wat ek kan sê is dat ek vandag kan gaan en in biddende afhanklikheid van God kan gaan en vra, Here, waar stuur U my? Waar stuur U elke een van ons om ons roepings uit te lewe, om ons rentmeesters in hierdie wêreld op te tree, om sy tempel te bou voor ons eie huise. Een mens kan nie 'n tempel herbou nie. Een mens kan nie 'n kerk onderhou nie. Een mens kan nie die kerk se wil en die kerk se roeping as rentmeesters in hierdie wêreld uitleef nie. Ons word gestuur om hier of tiendes te gee, om by daai deur uit te loop, jou lewe, jou tyd te gee vir God. Ons word gestuur om ons roeping ten volle uit te leef. God het vir ons 'n gawe gegee, 'n gawe wat ons vier met 'n nagkolletjie op ons voorkom, want God se roeping is op elkeen van ons. En daai roeping, daai keuse van God na ons sal nooit ophou nie. Rentmeesterskap begin by God se uitreik na ons. Rentmeesterskap het begin toe God die wêreld gemaak het, hoeveel jare terug, toe God die wêreld geskep het en gesê het, mens, ek kies vir jou. Neem daai roeping op. Dink aan jouself as God se rentmeester, dink aan jouself as God se gestuurde en lewe God se wil ten volle uit. Amen. Kom ons lê die oor. Here, dankie dat ons hier saam kan wees, Here. Dankie dat ons kan leer en hoor van U wat ons roep. Dat U ons gestuur het, Here, om U wil eerste te plaas, om U wil uit te leef voor ons gaan. Here, dankie dat ons weet dat U vir ons die vermoë gegee het om rentmeesters te wees. Dat U vir ons die vermoë gegee het in die moederskoot, Here. Dat ons die tiendes het, dat ons die tyd het, Here, dat ons die gawes het, Here, om as rentmeesters op te tree in hierdie wêreld. Here, stuur ons, lei ons en help ons om U wil te hoor. Help ons om te smag soos 'n wildspok na U, Here. En lei ons op die regte pad in alles wat ons doen. Dankie, Here, vir elke liewe minuut wat U vir ons gee. Amen. Ons het nou 'n geleentheid vir die dank. Hier is afgevraagd dat ik ga door de project opnemen, dat je kan zien hoe we verder gaan. Ons wil elkeen van die uit om saam te kom door vir die Here te kom aanbid. Ons gaan 'n praise and worship geleentheid hê van 7 af. Toegang is gratis. Ons gaan liefdesoffer opneem om ons te help met die uitgawes van die konferensie. As die enige van u is wat 'n musiekinstrument bespeel en moontlik by die feestelike aansluit, moet jy uit om Saterdagoggend te kom. Van 8:30 af het ons 'n paar
'n hele paar bekendes in die musiekindustrie. Helmut Meyer is onder andere hierso. Het is nogal 'n groot voorreg om hom by ons te kan ontvang. Hy is een van 'n baie bekende producer wat werk met onder andere radio wat ons almal goed ken en 'n hele paar groot kunstenaars in sy stal. So hy gaan 'n bietjie met ons kom gesels. Ons het 'n man wat uitstekend op gitaar wat kom gesels. As jy gitaar speel, kan jy bietjie van skouers stuur hierso. Daar's praktiese sessies wat hulle gaan praktiese tips deel. So dis nie net 'n klomp gepraat nie. So as jy belangstel kom, en dan gaan ek nou voorbarig wees, want ek gaan nou rentmeesterskap eis van die gemeente hierso. Ek het iemand nodig wat kan help met catering vir Saterdag. So as jy iemand is wat kan sien om vir ons te kom help by die kombuis, ons moet 'n middagete hê vir die mense wat kom. Ons af en toe 'n bietjie tee en koffie. So as die Here dit op jou hart lê om gasvry te kom doen vir ons, kan jy vir my na die tyd kom sien. Anders dan gaan ek iemand spesifiek moet gaan vra daarvoor. Maar ons kyk die Here in jou hart werk vanoggend en sê, ek kan 'n besluit maak en ek sal dit vir julle bring vir Saterdagmiddag. Baie dankie. Dankie Here dat U vir ons die geleentheid gee om as rentmeesters op te tree, Here. Dat U ons die geleentheid gee om ons roeping uit te leef, Here. Help ons, Here, om elke liewe sent wat U vir ons gee reg te gebruik, Here. Gee ons die insig om die gemeenskap hiermee te dien, U tempel, U koninkryk op te bou, Here. Here, help ons om uit te gaan hier vandag, Here, en aan te hou ons rentmeesters op te tree, Here. We weet dat dit stop nie met die 10de nie, Here, maar dit gaan vir elke minuut van ons lewe. Dankie, Here, dat U ons gestuur het en U ons ontvang. Amen. Ons gaan nou voor ons opstaan vir die slotlied wil ek net sê die mense wat die doopkussies gevra het, julle kan na die tyd met julle doopkussie kom haal. Na die tyd asseblief kom kuier saam met ons, kom drink koffie, gaste, al die kinders se ouers wat gedoop is, al my familie, kom maar. Die koffie is lekker, dis filterkoffie, asseblief na die tyd kom kuier saam. Dis 'n baie geseënde geleentheid altyd. En nou wil ek net sê na die slotlied gaan ons die seën saam uitspreek en dan gaan voor op die projekte gaan nog kom. Julle lees net die baalskrif waar langs die staan gemeente en ek sal die voorganger lees. Maar kom ons staan en loof ons die Here met ons slotlied.
Kyk na jou hande, sien daarin die aanraking en die teerheid. Kyk na jou voete, sien daarin die pad en die rigting. Kyk na jou hart en sien daarin die vuur en die liefde. Kyk na jou gawes, gegee in die moederskoot. Hierdie is God se wêreld. Mag God die Skepper jou seën. Mag God die Seun met jou stap. Mag God die Heilige Gees jou in alle liefde lei. Amen. Seënde week vir julle.